Jakobus hoofdstuk 4. En ons lees vanaf die eerste vers en ek gaan uit die ou vertaling lees om een specifieke rede. En daar staan geskryf, waar kom die strijd vandaan? Waar kom die ruzies onder julle vandaan? Kom dit niet van julle selfsugtige begeertes wat gedurig binnen in julle woed nie? Julle wil dinge hê, maar julle kry dit nie en wil dan moord pleeg. En dit is wat in daai tyd gebeur het in Jakobus se tyd. Julle is jaloers op een ander man se goed en kan dit nie in die hande kry nie en dan maak julle ruzie en beklei julle. Julle kry nie, want julle bid nie. As julle bid, ontvang julle nie, omdat julle verkeerd bid. Julle wil net julle selfsugtige begeertes bevredig. Weet julle nie, julle ontrouwers, dat vriendskap met die wereld vijandskap teen God is nie? Wie een vriend van die wereld wil wees, wees daarmee dat hij een vijand van God is. Of denk julle dat die skrif sonder rede sê dat God die geest wat hij in ons laat woon, heeltemal vir homself wil hê? Maar die genade wat hij gee is nog groter. Daarom sê hy, God weerstaan hoogmoedig is, maar aan nederig is gee hy genade. En dan onderwerp julle aan God. Staan die duivel teen en hy sal van julle af wegvlug. Nader tot God. En hy sal tot julle nader. Was julle hande sondags en reinig julle harte huigelaars. Beklaar julle ellende, treur en huil. Laat julle vrolijkheid en rouw verander en julle blijdskap en droefheid. Onderwerp julle in nederigheid voor die Here en hy sal julle verhoog. Ek het een keer een baie treffende illustratie in een tijdskrif gezien. Daar was een kerkgebouw. En op die grasperk voor die kerkse gebouw was die gemeenteprogram op een bord aangebring. En op die program het onder andere gestaan, woensdagaande van 7 uur tot 8 uur die dominische boodskap. Van 8 uur tot 10 oor 8 die gebedstijd. En onder aan die tekening was die vraag, waarom denk jij is daar nie herleving in die kerk nie? Nou kan ik vanmorgen natuurlijk diezelfde vraag voor jou ook vragen. Waarom denk jij, broer en zuster, is daar zo'n enorme geestelijke droogte in die kerk? En waarom getuig jou en my lewe nie meer dikwels van strome van levende waters nie? Waarom is daar so'n enorme gebrek aan bekerings landwyd? Waarom sukkel gemeentes sondag na sondag om mense in die kerk te kry? Sukkel hulle met hulle finansies, sukkel hulle met die struktuur, sukkel hulle met die sang en die lofprysing? Ek dink die antwoord is hier reg onder ons neuste. In Jakobus 4, vir elkeen van ons vanmorgen duidelijk opgeteken, Jakobus sê, julle het nie, omdat julle nie bid nie. Kom ons is pynlik eerlijk vanmorgen met onszelf. Gebed staan dikwels vir die meeste mense heel laaste op die levensagenda. Ons is in 2017 net bezig om met God te praten. Ons het nie tyd om met hom te communiceren nie. Jy sien, stilte tyd is een tydrovende onderneming. Gebed is vir baie lidmate nog net iets waarmee hulle hastig die dag begin of hastig die dag mee afsluit. Dis nog vir die enkeles. Ek onthou die dae nog aan die begin van my gemeentebediening in die 80er jare, waar mense vir my gesê het, ek staan vroeger in die ochtend op, sodat ek kan besig raak met die Bybel, en net kan besig raak met God, voordat ek die dag begin. Deesdae hoor jy dit nie meer nie. Mense bid eenvoudig net nie meer aan die einde van die dag nie.
Maak nie meer die Bybel oop aan die einde van die dag nie. Ons is te besig vir God. Soms word ons dag afgewissel met 'n vinnige skietgebed hier en daar, want my volgende vergadering wat ek hê, gaan 'n moeilike vergadering wees, en hier is 'n probleem en daar is 'n krisis, so Here, help my net gou vinnig. En vir baie kerkmense in Suid-Afrika is gebed ook die heel laaste toevlug in tye van nood. Wanneer die prokureur of die dokter of die bankbestuurder nie meer kan of wil help nie, dan onthou ons daarom nog, daar is nog een deur wat ons nog vir oulaas kan gaan aanklop. Soos iemand een keer lachend teenoor my opgemerk het, dit kan seker nie kwaad doen om maar vir God ook te vra nie. God sal dan seker nie vir my die deur wys nie. En in die proses, broers en susters, het bidure van die kerk, die aspoestertjie van die kerk geword, onbemind en weggesteek. Tussen hakies, ons was gisteroggend met ons maandelikse gemeente voorbidding, was ons slegs 5 mense by mekaar. 5 mense uit die gemeente, wat die moeite doen om saam met ander gelowiges te kom bid, 5 mense wat glo, gebed kan dinge verander, 5 mense wat glo, het is die moeite werd, om eenmaal 'n maand, bykie op te offer, en te kom, hande te vat, en voor God te kom staan, vir die gemeente, en vir ons land in 'n krisis, 5 mense uit die gemeente, reken gebed kan 'n verskil maak, waarom is dit dus nie herlewing in ons land nie, vra jy, waarom ploeter ons van maand tot maand voort, jaar na jaar, waarom kom baie mense gewoon net nie uit die moeras van hulle probleme en hulle krisisse nie? Hulle daarmee gesit al verlede jaar, hulle sit daarmee vir jaar nog, en hulle sal volgende jaar daarmee sit. Hande in die hare, raad op met hulle self, raad op met die lewe, raad op met hulle huishouding, raad op met die besigheid. Sonder om my vanmorgen aan 'n grove oorvereenvoudiging skuldig te maak, wil ek antwoord, dat die antwoord op al die vrae is, ons het die sleutel tot die geheim verloor. Ek en jy bid nie meer nie. Ons het 'n biddelose volk geword. Erger nog, ons het 'n biddelose kerk geword. Ons het gebed verruil vir allerlei gemeente kursusse en fancy programme en vir samekomste en vir werke van die vlees. Ons probeer letterlik alles onder die son in die kerk om ons aan ons eie skoenveters op te trek, maar niks wil werk nie. En hoekom nie? Omdat ons die eenvoudige les van die Bybel, die waarde van gebed, iewers langs die verloor het. Die Pools-Amerikaanse klassieke pianis Arthur Rubinstein het by geleentheid gesê, as ek my klavieroefening een dag oorslaan, dan weet ek dit. En as ek my klavieroefening 2 dae oorslaan, weet my vriende dit. En as ek my klavieroefening 3 dae oorslaan, weet die hele wêreld dit. Kom ek vertel jou 'n geheim vanmôre. Ons, die kerk, die gemeentes, ek en jy, kan nie meer ons biddeloosheid wegsteek nie. Ons het nie meer genoeg komberse om ons mee toe te maak nie. Die wêreld sien watter kwaliteit mens vandag op 'n Sondag in die kerkbank sit, en daarom die kragteloosheid en die gespartel en die moedeloosheid onder kinders van die Here in 2017. Die afgelope aantal jare is die mense wat in my studeerkamer kom insit en die deur toemaak en sê, ek het probleme, is nie ateïste nie, is nie die hindoes of die moslems of die agnostici nie, dit is almal kinders van die Here. Kerkmense en gelowiges het meer probleme as al die ander ongelowiges daar buite. Nou ons kan vanmôre seminare hou en ons kan boeke skryf oor gebed, totdat dit in stapels
opgestapel is teen die hemelruim uit. En ons kan vanmorgen met mekaar debatteer of gebed nou werk en of het nou nie werk nie. Maar broer en sister, die bottom line van dit alles is, as ons nie weer die ou knieën sessies daadwerkelijk gaan beoefen nie, gaan ons in hierdie land en in die kerk en in die gemeentes en in ons gemeente nêrens kom nie. Kyk gerus weer aandagtig na die apostel Jakobus se evaluering van gebed. Jy sien, Jakobus was een praktische mens, hy was nie een theoreticus nie, hy was een praktische mens. Vir hom het nie gegaan oor hoe definieer jy die christelike geloof en hoe moet ons na al die christelike leerstellings kyk nie. Jakobus was een down-to-earth man, hy sê vir jou, kom ons leef die christelike geloof, kom ons lewe elke dag soos wat Jesus geleef het. Daarom is gebed vir hom een praktische saak. En sê vir jou, dis nie net belangrijk om te bid nie, jy kan nie een Christen wees sonder een gezonde gebedslewe nie. En wanneer die skrywer aan die gemeente van Efese skryf, sluit hy die laaste hoofstuk af oor wat hy noem die wapenrusting van die gelowiges. Baie Christene vandag het nie eers 'n cooking clue wat is die wapenrusting nie. Maar net soos 'n soldaat nie sonder 'n wapenrusting na die oorlogsfront toe kan gaan nie, net so min kan die Christen elke dag 'n gesonde lewe lei en regop bly staan sonder die wapenrusting. So dis begin die skrywer sy hoofstuk in vers 12 die volgende, wanneer hy sê, julle moet die volle wapenrusting van God aantrek, sodat julle op julle pos kan bly en staande kan wees. En dan begin hy om te vertel, wat is die wapenrusting, die skild, die skoene, die helm, die swaard, al hier die dinge verduidelik. Hy sê, mense, julle moet die wapenrusting aan hê. En dan net dalk in geval die Christen gelowige al 2000 jaar gelede vergeet het, voeg hy die laaste paragraafie by en dan sê hy, en ek wil net dit vir julle ook sê, voordat julle dalk vergeet, doen alles biddend en smeek God by elke geleentheid deur die Gees, wees waaksaam en bid gedurig vir al die gelowiges, bid sommer ook vir my, as die dominee sê hy, sodat ek die preek kan preek wat ek moet preek wat God wil hê. Jakobus het geweet wat 'n krag skuil daarin gebed. Jakobus het geweet wat die mense ernstig na God toe gaan en vertoorig gebeur dat dinge. Hy was nie soos baie populaire skrywers van vandag, christelike skrywers, wat baie boeken skryf oor gebed. En dan kom jy later achter, as jy met die man of vrou praat, hulle het eindelijk nie self een vreselike gebedslewe nie. Nee, Jakobus skryf uit ervaring. Hy het geweet van gebed. Eerstaans, hy sê in hoofstuk 5 vers 16, die gebed van die gelowige het 'n kragtige uitwerking. Hier is dinge wat ons vroeëre jare vir mekaar gesê het in die kerk, by kerkraadsvergaderings met mekaar gepraat, ons het mekaar herinner daaraan, dominees het mekaar herinner daaraan, onthou, in jou gemeente gebed het 'n kragtige uitwerking. Dis daar hoor jy dit nie meer nie. En om sy punt te bewys, verwys Jakobus in sy brief na die profeet Elia. Niemand van ons, nie in daai tyd nie en ook die vandag, sal ooit met Elia wil stry nie. Was een van die kragtigste profete in die Bybelse tyd. En die Bybel sê het Elia het gebid. En as Elia gebid het, het die loop van die natuur verander. As Elia gebid het, het die skaal van die ekonomie omgeswaai. Hierdie godsman het gebid en reën het geval. Hierdie godsman het gebid en vuur het in die hemel uitgekom. Elia het gebid en die volk se oë het oopgegaan. Die krag van Elia se gebed was daarin dat hy geweet het, God werk en God reageer wanneer ons om vra. Sy bediening was geleë in gebed. Elia het min gepreek en baie gebid. As ons mag vandag, broers en susters, in ons land meer Elia's op die kansels gehad het, maar ons het nie. Goeie orators en goeie teoloë kan nie opmaak vir godsmanne op die kansel wat bid totdat hulle siele sweet nie. Die Amerikaans evangelistiese skrywer en prediker Leonard Ravenhill sê, predikante wat nie bid nie, is besig om te speel.
Lidmate wat nie bid nie, sak al verder geestelik uit en is later weinig meer as een spotprent van die ware christelike lewe. Ruyvenhiel is reg, hy is doodsenter in die kool. Een gemeente sonder een gesonde gebedslewe is soos een lichaam sonder een siel, een kar sonder een engine, een leed dop. Is een klomp mense wat by mekaar kom met gemeenskaplike belange. Niks meer nie. Nou in die boek Handelinge lees ons hoeveel die vroeë kerk in gebed belê het. En die Bybel sê vir ons by elke geleentheid dat die gemeentes eers by mekaar gekom het, eers gebid. Alles was geopen en gesluit met gebed, want elke krisis was hulle op die knieën. Voordat hulle eers die kerkorde gaan uithaal het, en voordat hulle die raadslede gevra het, het hulle eers tot God genader en gehoor wat God sê. Handelinge 4:31, nadat hulle gebid het, is die gemeente, het die plek waar hulle by mekaar was geskud. As ons klaar gebid het vandag, verdaag ons net. Niks skud meer nie, nie in die hart nie, nie in die kop nie, nêrens nie. Maar kom vertel jou vanmorgen een ding wat nie twee is nie. As ons in hierdie land meer volhardend bid, en as die kerke meer volhardend bid en minder praat, sal ons dalk meer positieve dinge sien gebeur in die land. As ons meer bid vir ons huwelike, sal minder daarvan in die egskeidingshof beland. As ons meer bid vir ons kinders, sal die generasiegaping dalk krimp. Die voetnote onder aan die blad sê is, ons moet meer op ons knieën wees. Iemand het een keer baie treffend dit gestel, toe hy gesê, daar is net twee plekke vir Godse kinders. Die een is in die hemel by die troon, en die ander is hier op die aarde laag aan sy voete. Jakobus sê, mense, julle moet bidders word. Het is oudtijdse taal hierdie. In 2017 sê mense vir jou, doe my die sagies oor hierdie onderwerp, jong, weet jy, mense dink nie meer regtig so nie. Maar ek sê vanmorgen, kyk na Elia, hy was een gebedsmens en het een krachtige bediening gehad. En so ook was Moses een gebedsmens, en Henoch was een gebedsmens, en Daniel was een gebedsmens, en talle ander van die groot godsmanne dwars deur die hele ouwe Nieuwe Testament. En van Jezus lees ons in die evangelies die volgende, Markus 1:35, die morgen vroeg toe dit nog nacht was, dus voor die son opkom in die Midde-Ooste, het hy opgestaan, buiten toe gegaan, na eensame plek en daar gaan bid. Jezus het nie geleid totdat sy bed vier warm gebak is, 10:00 in die morgen nie. Hy het al in die nacht opgestaan en uitgegaan en gebid, en jy die verskil in die manse leven opgetel. Lukas 5:16, maar het hom altyd weer in eensame plekke afgesonder sonder sy disciples om daar te gaan bid. Jezus se hele bediening het gestaan in die teken van gebed. Hoe is dit dan nou in 2017 te verstaan dat mense wat sê hulle is Jezus volgelinge nie meer bid soos Jezus nie? Hoe kan jy vanmorgen sê ek is 'n Christen, maar jy geen binnenkamer lewe nie? Ek het die afgelope tyd weer gehoor, mense praat van 'n hopelose situasie. Suid-Afrika, alles is hopeloos. Is hopeloos in my huis, is hopeloos in die besigheidswêreld. Hulle sê, sake het nou geen keer meer nie, dis soos 'n wegholtrein. Iemand sê verlede week vir my in die studeerkamer, dominee, weet jy, ons het nou al letterlik alles probeer, al ons geld spandeer. Almal alreeds gaan sien wat daar te sien is. En steeds werk sake nie vir ons uit, as ons in die doodloopstraat, en ek is stilweg by myself gewonder, het jy regtig al alles probeer? Wat van gebed? Aan my man is daar geen salf te smeer nie, sê 'n betraande vroukie nou die dag vir my. En ek is stilweg gewonder, regtig, regtig man, regtig, geen salf nie, wat van die salf van die gebed? Hoeveel bid jy vir jou man? Elke dag. Hoeveel bid jy vir jou vrou? Elke dag. Hoeveel bid jy vir jou kinders? Hoeveel bid ons vir mekaar? Vir die kerk, vir die gemeente, vir die dominee, vir die leiers? Kom, ek vertel jou iets vanmorgen van gebed, wat jy dalk nie weet nie. Wanneer ek en jy in gebed belê het, ons net hierdie een ding op ons brein altyd, en dit is dat God dinge vir ons moet doen. Die deure moet oopgaan, die skuwe moet regkom. Ek moet uit hierdie situasie uitklim, en weet jy wat, wanneer jy bid, verander God nie altyd jou situasie nie, hy verander jou. En meeste van die tyd, broers en susters, is dit nie die situasie om jou wat verander nie, want verander jou situasie, dan word dit beter in jou omstandighede, maar jy self het niks geleer nie. So God verander ons in die proses, en sit vir ons die bril op, en wanneer ons dinge deur 'n ander bril sien, dan verander die situasie ook.
gebed sê Jakobus, kan van 'n doodloopstraat 'n deurgang maak. Gebed kan mense wat iewers in hulle lewe vasgeval het, vanmôre hande in die hare sit, moedeloos is, geïrriteerd is en sê dit my lewe beweeg nie een tree vorentoe nie, kan God weer hoop gee. Want gebed bring hoop. Gebed kan jou verander en mense rondom jou in jou huis en in jou vriendekring verander. Augustinus die kerkvader vertel in een van sy geskrifte hoe losbandig hy gelewe het as 'n jong man. Hy het gepraat van sy verstrooide begeertes en verlangens. Maar sy ou gelowige moeder het elke dag op haar knieë vir hom gebly bid, jaar in en jaar uit. En toe kom Augustinus op 'n ouer ouderdom in sy lewe kragdadig tot bekering en hoekom? Omdat hy 'n moeder gehad het wat vir hom bly bid het. Ons sit vandag met die geskrifte van Augustinus in die kerk omdat 'n ma bly bid het. 'N jong meisie kom sien my verlede week in die studeerkamer, sy het 'n probleem met haar baas. Hy is 'n mens met 'n dwarse gees en 'n botte onverzettelikheid, sê sy. Hy luister na niemand se raad nie, die personeel is raad op, almal is gespanne, die besigheid loop nie goed nie. Wat kan sy doen, vra sy. Ek het 'n paar voorstelle aan die hand gedoen, maar wat ek eintlik vir haar moes gedoen het, voor sy by die deur uitgestap het, is bid vir jou baas. Bid aanhoudend en soms voordat jy die kantoor deur oop maak, kry 'n klein bidtjie by mekaar en bid vir die baas. En dalk mag jy sien hoe dinge verander. Nou mag jy dalk vanmôre hier waar jy sit en my sit en luister by jouself ding, ag dominee, weet jy wat, ek hoor wat jy sê. Weet jy, ek bid al jare lank vir die en vir daai. Ek het ondernemings en projekte en ek bid al maande daarvoor en niks gebeur nie. Weet jy wat, dominee, gebed werk nie. My huwelik is steeds in die drijfsand en my besigheidse boeke bly steeds onveranderd. Dit is waar jy die fout maak. Gebed werk. Met jy dit dagliks beoefen. En nie net van tyd tot tyd het gewoon te doen nie. Ek het 'n foto by die huis. Ek moet uiteindelik gaan soek en dit vir julle bring. Ek kon dit nergens op die internet kry of op 'n foto kry of nie. Ek het die foto was gepubliseer 'n klompe jare terug in die Burger. Van 'n oosterling. 'N ou man met 'n lang baard dat elke dag bid op dieselfde plek op 'n houtvloer met sy knieë. En daar op die houtvloer is hy al sulke holtekies uit waar die knoek, die knieë en die tone staan in gebed vir ure. En ek het gedink, Here, sal 'n mens so iets ooit van 'n Christen kan sê? Dat hy holtes voor die bed uitstaan al vir jare, omdat hy bid vir die kerk en vir die land en vir sy kinders en vir sy mense en vir sy vriende en vir sy dominee. Gebed is nie maar net 'n godsdienstige ritueeltjie wat jy maar net so af en toe uitvoer as jy God se hulp nodig het nie. Prayer is a way of living. Daar's 'n ou teologiese stelreël wat lui: lex orandi, lex credendi, lex convivendi. En as jy dit vertaal uit Latijn, beteken dit, soos wat ons bid, so moet ons glo, en so moet ons leef. Oorgeset syne, omgedraai, soos ons leef, so moet ons glo, so moet ons bid. Natuurlik sal gebed nie werk as jy dit bloot net doen, om van tyd tot tyd jou bestellingkies by God in te dien nie. En die aand is ons saam met broer Bertele daar by ons sussie plek, maar daar is daai, wat is daai burgerplek op die hoek? McDonald's. Ons parkeer altyd hierdie kant, dan stap ons nou as jy om daar na die sussie plek toe. En het my weer opgeval nie. Die karre kom hier in die ouwe, sê net, ek soek twee hamburgers en pakkie chips. En dan rui net so om, uit, jy kry sommer die hamburgers en die pakkie chips om so vannacht. En so werk ons in die gebed, bestellings, Here doen dit, Here doen dat, o ja, Here, ek het vergeet, doen nog hierdie en doen nog daardie ook, so vinnig is, ek kom met draaier, ek wil sommer die antwoord hê. En die meeste van ons, weet jy broer en sister, het nie eens die geduld en die tyd om te wag tot God vir jou die antwoord stuur nie. Ek ken die story van die dominee, ou dominee wat met die kerietjie in die straat afgestap het, toe sien hy in die oorkant, daar staan 'n seentjie, en hy wil die deurklokkie lui van die deur,
maar hy is net te kort, hy staan op die toontjies en hy kan net die knoppie bykom van die deurklokkie nie. En die dominee denk, ai jyne, die arme kind, laat ek hom gaan help. So hy stap soont en hy sê, Sienkie, wat wil jy nou doen? Hy sê, oom, ek wil die deurklokkie lei. So hy tel hom op, hy sê, ah, oh, daar hy, druk oor die deurklokkie. En trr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 
Nee, ons moet die kracht van gebed ervaren, broers en zusters, om oor gebed te lees, boeken, boeken, boeken te lees. Help jou absoluut niks nie. Je moet het ervaren, beleef, wat God kan doen. Mark Twain het gesê, I knew a man who grabbed a cat by the tail and learned 40% more about cats than the man who didn't. Het is tijd dat ek en jy gebed aan die sterkbeet grijp. Een beetje achterkom, wat kan God doen as ons om rechtig vertrouw en in gebed bly, voor hom bly staan en aanhou bly klop totdat hy oopmaak. Jakobus reken, daar is twee goeie redes waarom mense bid en dan geen resultate in hulle lewe sien nie. Hy sê, julle bid verkeerd. Daar is nogal koue water in die gesig. Hoe bid een mens verkeerd? Ja, wel as baie min mense in die kerk wat weet, jy kan recht bid en verkeerd bid nie, jy bid net. God sal ons aan verstaan. Weer gaan kyk wat sê Jakobus. Hoofdstuk 4 vers 3, julle wil net julle selfsugtige begeertes bevredig. So in die kool, man, Jakobus ken die mens so goed. Hoeveel van ons gebede is nie meeste van die tyd egocentrische petities nie? Vra die Heere om ons begeertes te vervul. Heere, ek wil aan die volgende pos gaan oop, ek wil aan die bestuurderspos hee. Ons begeertes, terwyl die Heere verduidelik vir sy kerk geleer het, laat u wil geskied. Die kruks van gebed is nie hoe ek dinge gedoen wil hê nie, maar hoe hy dit gedoen wil hê. Hou slag op in jou leven om vir God gedurig voor te skryf wat hy moet doen. Rede nommer 2 waarom bidde soms nie kry waarvoor hulle vra nie. Jakobus 4 vers 4 sê, weet julle nie julle klomp ontrouw is? Dat vriendskap in die wêreld vriendskap teen God is nie. Nou wat bedoel die Jakobus skrywer nou met hierdie uitlating? Verwag jy dan nou dat ek en jy in 2007 soos die monnike in een klooster iewers daar in die woestyn ons gaan afsonder en afsluit en niks met die wêreld ooit meer te doen wil hê nie? Of dat ons gedurig moet rondstap en hoor as mense gister aan fliek toe was, hoe dis sonde, of as die rook dis sonde, of as die drink, as die dans dis sonde? Is dit die type ding waarvan Jakobus praat? Nee, dis glad nie wat hy bedoel nie. Jakobus bedoel dat as jy jouself so met die tydelike dinge van hierdie wêreld verwyl en net 'n flitende oomblik in God se teenwoordigheid deurbring, kan jy waaragtig nie verwag God moet elke keer spring as jy op jou knieë gaan bid nie. Jy spandeer jou ure voor die televisie, dat is ek 'n mooi program op National Geographic. Jy spandeer jou naweke saam met jou vriende. Julle kan jy lekker saam om die braaivleis vier. Jou minute is vir God. Jy kan dalk nie uitgepraat raak oor gister se rugby game nie, wat verkeerd geloop het en wat reg geloop het, ensovoorts. Maar wanneer jy oë in gebed toe maak, weet jy om na 3 minute nie meer wat om vir God te sê nie. Ons is vinnig uitgepraat. Jakobus sê, iemand wat sy tyd in die geselskap van die wêreld deurbring, is gauw in die geselskap van God uitgepraat. Broer en sister, dit gaan sleg in ons land. En dit gaan nie veel beter in die kerk nie. En die jong mense van ons tyd is verward. Ek hoor hoe praat jong mense, dominee, ons weet nie meer waar toe gaan dit nie. Dit is donker vorentoe. Mense is moedeloos en bedruk. Wat moet ons doen, vra hulle? Waar lê die antwoord? Nou as Jakobus vanmorgen hier gestaan het waar ek nou staan, sou hy waarskynlik vir julle gesê het, kom by jou gemeente. Julle het nou al 16, 17 jaar geluister wat hierdie dominee voor sê. Nou sê ek vir julle, julle gaan in die volgende 16 jaar ook nie hê nie wat julle bid nie. Op 'n sonndagmôre sit 'n klomp mense en wag vir die diens hier om te begin. Waarom nie saam met ons nie personeel agterkom vir 10 minute en saam bid nie? Saam hande vat, saam bid, bid vir die diens, bid vir die lofprysing. Ek het al herhaaldelike kere gevra, genooi, dit val op doewe ore. Mense reageer nie, wat gaan aan?
Ons het eenmaal in een maand, het ons van 7:30 in die ochtend, winter en zomer. Die winter moeiliker is in die zomer. Het ons een gebedsgeleentheid, eenmaal een maand, in die gemeente om bij elkaar te komen, te bid vir die andere broers en sisters, mense wat die zwaar tye nou gaan, voor ons land, voor die dingen wat uit elkaar val, ons kritiseer baie, ons skiet baie af, ons het baie te sê oor korantberigte in die 7:00 nuus in die aand. Maar min te sê in die gebedsgroepe van de gemeente en de kerk. Dis tyd dat ons stil bly met ons kritiek en meer begin doen wat God van ons vraagt. Daarom zal ons in hierdie land nergens komen nie. Dink jy God moet ons in hierdie kerk, in hierdie gemeente, in hierdie land beloon, as ek en jy nie bereid is om opofferings te maak nie? Dink jy God moet altijd soos groot kersfeestvader maar uitstort op ons, terwijl ons die minste van ons kan doen? Ek is te moeg, dominee, ek is moeg aan die einde van die maand, begin van die maand, ek is so bezig, my programma is so vol. Wel, as jy so vol is vir God, dan moet jy dit maar vir hom gaan sê. Ek dink wel onwillekeurig vanmorgen, broers en sisters, en daarmee wil ek afsluit, dink ek aan die grote herlewing in Amerika, die vorige eeuw. En mense het op een kool in die kerk, klein groepie besluit, ons kan nie in Amerika so aangaan nie, dinge kan nie so aanhou nie. We have to start to pray. Ons moet nou begin bid. Sulle maak oproep in al die kerke, was in New York, ek kan nie onthou waar nie. In die stadsaal, volgende saterdag, kom ons by mekaar, ons bid vir een machtige lewe in Amerika. So vroeg die ochend maak die stadsaal sig deur oop, en daar so paar mensies wat daar staan en wacht, so na 7:30 is daar 10 mense by mekaar. En haar gelowiges voel of die hemele op hulle val. So, wat help dit? Maar so sit hulle nou maar met hulle stoeltjies so in een kringetjie en hulle bid, en hulle bid ernstig tot die Here en huil voor die Here, soos wat Jakobus sê, julle moet ophou so lag en vrolijk wees in 2017 en in Suid-Afrika wat bezig is om te sink. Julle moet huil en treur. Lê op die grond voor God. Hou op met julle politieke praatjies. So hierdie man en vrou is ernstig met God. Een week aan na diezelfde sessie, diezelfde tijd, diezelfde plek, maak die deure oop, dat is 15 mense. Het is een hopelose situasie, so lyk dit. Die mense huil voor God, hulle sê, Here, ons sien amper nie kans om aan te gaan nie, maar hulle doen het een derde keer en een vierde keer. Is daar maar seker begin die getalle te stijg. Twee maanden daarna, toe is die stadsaal 1:30 voor die tijd gepak, en staan honderde mensen buiten om in te komen. En breek die herleving in Amerika uit. Denk jy, ons gaan in Suid-Afrika goed op die easy en die makkelijke manier kry? Denk jy, as ons nou maar vanmorgen net sê, die en die en daai, die parlement is verwijderd, dan gaan alles beter hak in die land, jy moet weer dink vanmorgen. Ek dink in my eerste gemeente in Hofmeyr, 37 jaar gelede, traditionele gemeente, die duie ouderling sê vir my, dominee, hierdie gemeente is 150 jaar oud, hoe oud is jy, 29, Hy sê, kom ek sê vir jou, jy moet alles net so mooi hou soos wat het is. Door 150 jaar het ons in die gemeente mooi in plek, alles is reg. Jy hoef niks vreselik uit plek uit te doen nie. Hou nie die gemeente so mooi netjies. Die eerste woensdag aan stap ek in die groot kerk in Hofmeyr in. Ou boustyl, prachtige kerk, massief, groot kansel. Plek vir 700-800 mense. Daar sit so 7-8 ooms en tannies, pie wit grys van die dorp, sit daar in die eerste rykie reg voor die kansel. Dit is ons gebedsuur. Ek stap in met my aktetas, ek sê, Here, wat gaan hier aan? Met die tweede, derde kerkraadsvergadering staan ek daar voor die manne, die ou geharde kerkraadslede. Ek sê vir hulle, klaar met die bid hier in die kerk. Ons skuif na die pastorie toe, na ons sitkamer toe, ek gaan stoele uitpak, en ons gaan daar begin, ordentlik begin bid.
Ek sal kort reekse aanbied oor gebed en daar gaan ons bid. Ons is 5 jaar in die gemeente. Die naaste dorp was Kraddock, 60 kilometer. Die ander was Middelburg, 110 kilometer. Steinsburg, 45, 50 kilometer. 5 jaar, toe ons die gemeente groet, het die bid hier geskuif na die kerkse saal toe, waar ons 100, 110 mense een woensdag aand in die bid hier gehad het. Die gemeente was 300 beleidende lidmate. Meer as 1/3 van die gemeente het woensdag aand kom bid, en het was een ongelooflike bediening. Ek kry die beroep Pretoria te Littleton toe, ek stap die eerste woensdag aand in die groot kerk in Littleton in, ek vraag van my collega, wat daar al jare werk, ek sê, hoe lyk het hier in die bidure, hy sê, ons het so 20 mense op 'n woensdag aand, ek sê, o, Here, help, hier is weer by dieselfde plek. Hy sê, wil jy nie die bidur vat, hy sê, ek is moeg en moedeloos van bidure hou. Ek sê, gee my die bidur. En sommer die eerste paar sondae wat ons preek, sê ons mense, vergeet wat ek hier gesê het, vergeet wat ek hier doen, vergeet van die preke wat ek hier bring, ek sal ophou preek, maar woensdae aande kom julle en ek kom bid vir hierdie gemeente, kom sit hier en bid, ek sal kort reeks aanbied oor wat is gebed en die waarde van gebed en die krag van gebed. Ons was 5 jaar in Littleton, broers en sisters, ons het woensdae aande tot 300 en 400 mense in die bid hier gehad. Hoor jy wat ek sê? En ding het begin gebeur, mense tot bekering gekom, nuwe lig gesien. Na 37 jaar in die bediening sê ek vanmorgen vir jou, besef ek, sonder gebed gaan ons gemeente niks doen nie. Ons kan nou maar maak wat ons wil, ons skuif en ons plan en ons raadsvergadering sou. As hierdie gemeente nie ernstig raak met God in gebed nie, gaan ons oor 16 jaar nog sit waar ons vanmorgen sit. Jesus het by geleentheid vir 'n blinde man gevra, wat wil jy hê moet ek vir jou doen? En die blinde man sê, Here, dat ek kan sien. Ons moet God bid vanmorgen dat hy ons oë aanraak, sodat ons in hierdie gemeente insig kan kry oor wat gaan vir wat. En in jou eie lewe, in jou privaat lewe, jou huislike lewe, jou huwelikslewe, jou besigheidslewe, jou finansiële lewe, jou familielewe, is die kern van die saak, is ons moet in verbinding bly met God. Tyd om ernstig te raak met God.